Ek is Sharadel Venter en jy luister Mielie FM. En vandag kuier Marnus van Bat Hill Royale weer by ons. So Marnus het nou 'n bietjie met my gesels oor hulle Business League, soos wat hulle voorheen ook genoem het. Kan jy ons net bietjie weer verfris oor wat die Business League is? Ja, natuurlik Sharadel, baie dankie dat ons weer vandag by julle kan kuier. Ons Business League se inskrywings het nou al oopgemaak die 30ste November 2025 en dit skop nou af nou binnekort die 1 Februarie 2026. Daar is ongelukkig net plek vir 10 spanne, so die manne moet asseblief nie wag om hulle spanne in te skryf nie. Wanneer ons dan afskop die 1 Februarie, is dit 'n 4 weke. So dit gaan front 9 wees, back 9 wees, dan gaan ons 'n closest to the pin hê tussen die manne, die Business League se spanne, en dan gaan ons natuurlik die grand finale hê. So ons is baie opgewonde daaroor. Woensdae gaan dit wees tussen 4:00 en 9:00 by Battle Royale wat ons dit gaan doen van die 1 Februarie af. Ag, dit klink na ietsie om na uit te sien. Ek dink dit gaan regtig baie goed doen. So asseblief gaan skryf julle spanne bitterlik vinnig in. En dan, hoeveel kos 'n vuurbal per uur? So 'n vuurbal per uur is op die stadium die spesiale aanbieding wat ons nou hardloop, is nou vir R400 vir 'n vuurbal. So as jy nou mooi daaraan gaan dink, werk dit net R100 'n speler uit. So dit is, ons het hom heelwat afgebring, die ouens wat nou gereeld daar kom, en ons het gelukkig baie van hulle, sal nou weet, dit is 'n hele R100 af per uur vir 'n vuurbal. Sjoe, dit is verskriklik goed. En ek neem aan mens kan selfs as jy net ietsie soek om te doen anderste en jy weet nie eintlik regtig van golf nie, ook daar 'n draai kom maak. Natuurlik, altyd. Ek sê dis die beste plek om te begin. Ons het baie mense wat daar by ons stop en net bietjie kom inloer en kom belangstel, bloot maar net uit nuuskierigheid uit. En ek sê altyd dis die beste plek as jy nog ooit gewonder het, weet jy wat, kom hier 'n stel stokke by ons vir R100 'n uur, betaal jou simulation by en begin. As jy gogga jou later byt en jy sien maar hoorie, daar is 'n verjaarsdagbonusie of 'n Kersfeesbonusie wat jy kan gebruik vir jou eie stel stokke, great. Maar so kan 'n mens net begin en net eers in die ding inkom. Ja, bietjie daai nuuskierigheid, 'n antwoord kry op jou nuuskierigheid daarvoor, as mens so kan sê. En dan in 2026, wat is daar wat ons moet dophou? Wat gebeur? So 2026 gaan ons 'n nuwe 'n liga hê vir studente en vir die pros in en om Bloemfontein. Ons gaan 'n nuwe booking system hê, as dit mens nou die Engels so kan stel, wat ons ook baie opgewonde oor is, want ek dink dit gaan die lewe vir die ouens net 'n bietjie makliker maak wat die aanlyn bespreking betref en sommer klaar jou betaling ook doen. So dan weet jy jy's uitgesort teen die tyd wat jy by die golfsenter aankom, en dan natuurlik ook waar jy kan punte verdien. Dan die ander ding wat ons ook opgewonde is oor, is die klapfittings wat ook vir ons voorlê in 2026. So ons sien uit daarna dat golfsenter, dat die Battle Royale Golfcenter net baie meer nog 'n premium ondervinding en belewenis raak vir die mense wat kom kuier en kom draai daarso. Jessie, dit maak my verskriklik opgewonde om te hoor wat julle alles aan die broei het, en ek wens net alle sterkte toe vir julle vorentoe vir 2026. Baie dankie Sharadel, vir julle ook hier by Mielie FM, en baie dankie dat julle weer vir ons hierso gehuisves het vir hierdie onderhoud, en 'n mooi dag en mooi jaar vir julle ook. Dankie baie.